Die Hervormde Kerk se algemene kerkvergadering is hierdie week in Midstream in Pretoria gehou. En afgevaardiges van reg oor die land het bymekaar gekom en dink en praat en bid oor die pad vorentoe vir hulle kerk en hulle gemeentes. En die gesprekke is eerlik en intens en daar soms verskille, maar is ook 'n diep besef. Ons soek saam na die wil van God. Een van die besprekingspunte het gehandel oor die Dordtse leerreëls en ons verstaan daarvan. En terwyl ek sit en luister, het ek gedink, so moes dit seker gewees het by die synode in Dordt in 1618 en 1619. 'n Vergadering van mense wat diep ernstig was oor die waarheid van die evangelie. En hulle het geworstel met vrae oor geloof, oor redding, oor die verantwoordelikheid van die mens. En uiteindelik het hulle tot die hart van die saak gekom. Alles is genade alleen. Nie genade plus goeie werke nie, nie genade plus my goeie bedoelings nie, nie genade plus hoe getrou ek is nie, nee, net genade. Die Bybel sê dit so mooi in Efesiërs 2 vers 8 tot 9. Julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. En hierdie redding kom nie uit julle self nie, dis 'n gawe van God. En dit kom nie deur julle goeie dade sodat iemand op iets kan roem nie. Die reformatie het hierdie waarheid weer helder gemaak. God se liefde en aanvaarding begin nie by ons nie, dit begin by hom. Hy is die een wat na ons toe kom, lank voordat ons na hom gaan soek. Karl Barth het eeue later gesê, genade beteken dat God self besluit het om die mense ellende sy eie te maak. Wat 'n ongelooflike gedagte vir jou en my. Genade is nie goedkoop troos nie. Dit is God wat kies om stikkende en sondige mense in te sluit in sy liefde. Dit is God wat sê, ek sien jou, ek weet alles van jou en ek kies jou steeds. Maar genade is ook nie 'n maklike uitkomskaart nie. Daar's 'n fyn balans. Waarheid sonder genade word hard en koud, dit maak mense moedeloos. Maar genade sonder waarheid raak leeg. Dit verloor krag en dit help nie om te verander nie. Jesus bring albei van hierdie dinge saam, vol genade en waarheid. En wanneer ons oor genade praat ons dus oor die kern van die evangelie. Dis wat elke ware kerk dra en gelowige voed. As jy genade verstaan, kan jy nie anders as om anders na die lewe te kyk nie. Jy's dankbaarder. 'n Mens wat genade ontvang het, begin self genadig leef. Miskien is dit juis wat ons vandag weer nodig het. Mense wat met genade leef. In hoe ons praat oor ander, hoe ons oordeel, hoe ons vergewe en hoe ons onsself onthou. Dat ons hier is nie omdat ons beter is nie, maar omdat God goed is. Soos jy vandag moedeloos voel of skuldig of ver van God af voel, onthou, sy genade is groter as jou mislukkings. Sy genade hou jou vas, selfs wanneer jy hom vergeet. Dis nie jy wat hom vashou nie, dis hy wat jou vashou. Kom ons bid saam. Here, u genade is vir ons genoeg. U het ons lief nog voordat ons kon lief hê. U ken ons gebrokenheid en tog nooi u ons nader. Leer ons om te leef uit genade, nie uit skuld of vrees nie. Maak ons sag teenoor ander, want ons het self u genade en ons wil dit leef teenoor ander wat u nie ken nie. Amen. Dankie dat jy vandag ingeskakel het. En ek hoop en vertrou dat wanneer jy rondom jou kyk, jy sal sien dat God se genade jou dra en uitreik na jou versterk. En ek wil jou vra, gaan deel dit met elkeen wat dit nodig het. Tot volgende keer. Totsiens.